Goeiemôre leerders. Hoop en vertrou almal is veilig en gesond. Welkom tot die nuwe realiteit. Ons gaan vandag begin met ons nuwe werk, onderwerp 6 van metale en nie-metale, op bladsy 61 in jou handboek. Voor ons kan begin, gaan ons gou deur 'n paar nuwe sleutelwoorde wat jy gaan leer in hierdie hoofstuk. Die eerste een wat ons gaan kyk gaan wees erts. Nou as ons kyk na erts, sê hulle vir jou, erts is 'n soort rots wat minerale of materiale bevat. Eienskappe is 'n baie bekende woord want jy het eienskappe in die lewe, maar eienskappe kry ons ook in sekere metale. Eienskappe sê hulle, eienskappe is kwaliteit of 'n karaktertrekke van materie of materiale. Smeebaar is iets wat in 'n vorm gehamer of geslaan kan word. Rekbare metaal kan in drade gevorm word. Dit is baie keer as jy 'n koperdraad vat, het hy 'n bietjie speling. Dis amper dieselfde soos 'n rekkie wat jy het. Roes is 'n rooi-bruin laagie wat in yster vorm wanneer dit met 'n water en lig in aanraking kom. Dis baie keer hoekom pa en ma vir julle sê aan die buitekant gaan bære jou fiets. Want wat gebeur as jy jou fiets te lank los buitekant? Hy roes. Gelei dra hitte en elektrisiteit oor. Dis hoekom 'n pan 'n plastiek handvatsel het en nie 'n yster handvatsel het nie, nê. Alloy is twee of meer metale wat met mekaar vermeng is, of 'n metaal vermeng met 'n nie-metaal. So dis baie keer wat ons kry, dat jy twee of meer metale meng, sodat jy 'n nuwe eienskap kan kry van 'n metaal. Dan kry ons ook plateer, is om 'n metaal met 'n ander metaal oor te trek. Dis hierdie keer baie keer daai oor die belletjies wat mens koop op die hoek of op die apteek of daarins, en dan gebeur dit dat daai oorgetrek is en nie met 'n goud laagie. So dit is baie keer daai, nê. Kom ons begin. In graad 4 het jy geleer dat ons grondstowwe gebruik om produkte te vervaardig of om ander bruikbare materiale mee te maak. Nou hierdie grondstowwe waarvan ons praat is dit waar hulle uitmyn. Onthou net, jy kan nie net ys en daar in die winkel ingaan en sê, okay, luister, ek wil nou 'n bietjie yster hê nie. Jy kan maar, voor daai yster gemaak moet word, is daar grondstowwe wat hulle moet myn. En van daar af word die grondstowwe uitgehaal en dan word die yster vervaardig. Metale is grondstowwe in rotse wat ons uit die aarde uit myn. Rotse wat metale bevat word erts genoem. Onthou nou hierdie woordjie is erts, is die enetjie wat in ons sleutelwoorde ook is. Ons kry yster en ystererts en koper van kopererts. Suid-Afrika is gelukkig om ryk aan erts te wees, wat baie verskillende metale en minerale bevat. Alle materiaal wat nie metaal is nie metale nie. Ons vervaardig sommige dinge in metale en sommiges van nie metale nie. Nou kom ons dink 'n bietjie mooi. As ons kyk na metale, dan is dit baie maklik. As iets 'n metaal is, dan kan hy roes. As iets nie 'n metaal is nie, kan hy nie roes nie. Okay, so kom ons kyk 'n bietjie na hierdie prentjies op hierdie bladsy. Nou hierdie prentjies is nie dieselfde as in die handboek nie. So die vraag wat beantwoord word op hierdie prentjies beantwoord. So kyk na hierdie prentjies en beantwoord die vraag op die volgende bladsy. Aktiwiteit 1. Bespreek dit wat jy reeds van materiale weet. Kyk na die voorwerpe in die prentjies, skryf die 4 hierbo en voltooi die volgende vraag. Nou vraag 1 sê vir jou, identifiseer elke voorwerp en sê waarvoor dit gebruik word. Nou as ek gaan identifiseer op daai bladsy, kyk ek na die heel eerste prentjie hier linksbo en dit is erts. So ek het hom geïdentifiseer en ek sê dis erts. Nou waarvoor word dit gebruik? Dis die rou materiaal wat gesmeld word of verwerk word om 'n nuwe produk te kry. Okay, so jy het nou nog 8 oor wat jy daar moet doen. Dan vraag 2, maak 'n lys van al die materiale waarvan die voorwerpe in die prent gemaak is. So nou gaan kyk ons daar na die 3-pootpot. Onthou die 3-pootpot word vervaardig met meer as een materiaal. So gaan kyk vir my 'n bietjie en doen 'n bietjie navorsing, Google dit vir my en sit dit in. Vraag 3, watter ander materiaal kan gebruik word om 'n melkhouer te vervaardig? Nou onthou nou, wat se materiaal gebruik ons in die algemeen vir 'n melkhouer? Plastiek. Okay, so dink 'n bietjie, dan kyk 'n bietjie wat se ander materiaal kan gebruik word om 'n melkhouer te
vervaardig. En as jy nie het nie, gaan kyk en koop een en sny hom oop en kyk wat lyk in die binnekant van 'n melkhouer. Dan gaan jy sien daar's 'n nuwe materiaal daar binnekant. Dan vraag 4. Hoekom word klei gebruik om een van die potte te maak? Nou, kom ons dink 'n bietjie. Moenie net vir my 'n antwoord skryf nie, een antwoord nie, skryf met ten minste 2 goedjies. Want dit is 'n algemene ding. Hoekom word klei gebruik om potte mee te maak? Dan vraagie 5. Hoekom is dit 'n goeie idee om 'n kookpot van plastiek te maak nie? Nou mense dink 'n bietjie mooi. Hoekom is dit nie 'n goeie idee om 'n kookpot van plastiek te maak nie? OK, dan 6, vraag 6. Hoe is die kookpot gemaak? So nou gaan kyk 'n bietjie vir my, die dreepot, hoe is hy gemaak? So ek wil 'n bietjie stappe sien, hoe is hy gemaak? Hulle praat van giet, so ergens gaan jy iets giet in 'n vorm, nê? OK, laat pappa en mamma jou 'n bietjie help daarmee. Dan vraag 7. Watter voorwerp sal breek as jy dit laat val? OK, so dink 'n bietjie mooi. Moet dit toets by die huis nie. Dink 'n bietjie mooi. So, kom ons kyk 'n bietjie hier na die eienskappe van metaal en ek lees dit vir jou. Baie van die goed wat ons elke dag gebruik is van metaal gemaak. Ons gebruik metaal om dinge te maak omdat dit oor sekere bruikbare eienskappe beskik. Die eienskappe van materiaal verwys na die kwaliteite van die materie en die materiaal. Party van die bruikbare eienskappe van metale word in die prentjie hieronder gewys. Nou onthou nou, as ons gaan kyk, dan gaan ek weer daar so 'n punt gewys vinnig verduidelik. Die eerste een waarna ons kyk is metale sterk. Nou dis hoekom die brûe gemaak word van metaal. Daar's ons versterkings. Dis hoekom party huise se fondasies 'n ekstra draad en goedjies het, want die metaal hou alles bymekaar. Dis hoekom pilare met metaal, dis hoekom kragmaste van metaal gemaak word. As ons dit laat val, sal dit nie breek nie, alhoewel dit dalk mag buig. OK, puntjie nommer 2. Sommige metale is baie hard, maar 'n paar soos suiwer goud is baie sagter. OK, 3. Metale blink. Partykeer kan jy nie sien dat dit blink nie, totdat jy dit vryf of krap. So dink 'n bietjie daai wat jy binne in die kamer wat geroes is, as jy nou staal wil vat en jy vryf daaroor, dan kry jy, baie keer is hy geplateer met iets anders dan hè. Metale kan in dun drade getrek word. Ons sê dat hulle rekbaar is. Die meeste van elektriese drade word van koper gemaak. Hoekom word hy van koper gemaak? Want dit gelei elektrisiteit baie makliker. 5. Metale smelt teen 'n hoë temperatuur. Dit beteken dat ons metaalpotte kan gebruik om water in te kook, sonder om 'n pot te beskadig. So dis nou ons 5 eienskappe wat ons het van metale. So ons gaan nou die So by aktiwiteit 2 gaan ons gou vinnig behandel. Identifiseer die eienskappe van metale. Bestudeer die foto's en beantwoord dan die volgende vrae. Nou hierdie foto's is daai op skyfie nommer 4. Hulle sê, vraag 1, watter van die voorwerpe mag dalk in sy vorm gehamer wees? So en dan nou gaan 'n bietjie kyk na daai vorm wat ons het. Dit is plastiek, dit is driepoot, dit is geweefde mandjie, dit is blikkies kos. Dink jy een van daai voorwerpe word gehamer? Ja of nee? OK. Vraagie 2. Watter voorwerpe is van baie dun plaatmetaal gemaak? So wat sê jy is 'n baie dun plaatmetaal gemaak? Dink jy dis die driepoot? Dink jy is die blikkies kos? 3. Watter van die voorwerpe vertoon blink? So dan gaan kyk jy geraap by prentjies en jy sê vir my, wat is van die voorwerpe vertoon blink? 4. Skryf die name van 2 voorwerpe neer wat nie sal werk as dit nie van metaal gemaak is nie. Jy mag nie een van die voorwerpe in die foto's noem nie.